Japs het ontstaan 40 jaar terug met my pa, wat ek baie trots op is, dat hy die engineering begin het. En ek is die tweede generasie wat oorgeneem het by hom. En dit staan, die firma se naam is vir Just Another Problem Solver. As jy 'n probleem het in die landbou met graan skoonmaak, dan kan jy ons kontak. Japs is hierdie jaar 40 jaar oud. Ons is in die vervaardiging van al die landboumasjinerie vir gradering, sorteer, verpakking, enigiets wat nodig is van die stroper tot in die winkel. Hierdie is Japs se destoner. Dis 'n magnetiese destoner. Ons het hier 'n magneet in en met 'n conveyorbelt binnekant. Die produk val op die conveyorbelt en dan loop hy deur. Dis nou sojas, boontjies, enigiets wat klippe in het, en dan hardloop hulle oor die belt en met hierdie stel ons dan die gaping tussen die belt en die produk wat oorval soos 'n waterval, en dan skei hy die klippe, word hiernatoe afgeskei en dan die skoon produk kom hier uit. So dit is ons Japs destoner.